Hi, baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 13. Ons het aan die einde van nog 'n kwartaal gekom, ook aan die einde van die jaar. Hierdie week les 13 se opskrif is die hemel, opvoeding en ewige onderrig. Dis ons laaste opskrif vir hierdie kwartaal. En ons laaste geheeteks is in 1 Korintiërs 2 vers 9. Dit lees soos volg. Wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. 1 Korintiërs 2 vers 9. Ek lees weer. Wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. 1 Korintiërs 2 vers 9. Ons sê weer baie welkom vir leraar Herman, wat ons by ons aansluit om hierdie week se lesie te bespreek. Baie welkom leraar, altyd lekker om saam met leraar hierdie lesies te doen. Dankbaar om weer hier te wees, dankie David. Dankie. Sal leraar sommer vir ons open met gebed, asseblief? Kom ons bid saam. Dankie, o Heer, dat ons in hierdie oomblik weer na U toe kan kom om hierdie les te bestudeer. Heer, help ons en leer ons met U Heilige Gees, is my gebed in Jesus naam. Amen. Een digter bevrees met die dood het gevra hoe 'n persoon kan leef sonder om te weet watter môre, watter dood, watter onheil, watter bewustheid hom op hom wag na die graf. In sy gedig skep hy wat hy noem die IVH, Instituut vir die Voorbereiding van die Hiernamals. En toch is daar 'n vraag. Hoe kan 'n mens vir die Hiernamals voorberei, as jy nie eens weet wat met 'n persoon daarin gebeur nie? Nou, ons is bevoorregd, want die Bybel gee vir ons baie goeie insig oor die hemel en die nuwe aarde, die soort lewe, die onderrig wat ons deur die ewigheid gaan hê. Soos ons die afgelope kwartaal gesien het, is die instituut vir die voorbereiding van die hiernamaals, of volgens hierdie digter IVH, hier en nou, in hierdie lewe. En al ons opvoeding, ongeag die veld van studie, behoort ons voor te berei vir daardie hiernamaals. Trouwens, enige skool kan uitstekende onderrig gee met baie goeie praktiese opleiding en waardevolle kennis. Maar, van watter nut is al hierdie dinge? As jy al die kennis besit, maar tog jou ewige lewe verloor. In hierdie week se les gaan ons die groot graduasieskool ondersoek, 'n skool wat vir altyd gaan bestaan en wat ons deur die ewigheid onderrig sal word. In hierdie skool van die hiernamaal sal ons dinge leer waarvan ons in hierdie huidige wêreld nooit eers sou kon droom nie. Nou leraar, Sondag het 'n baie baie interessante onderwerp. En leraar gaan Sondag vir ons bespreek en die onderwerp vir Sondag is die lot van die dode. Nou, dit klink baie interessant. Ek is baie opgewonde om te hoor wat ons hier gaan leer. Dankie, leraar Herman. In die 1600s het die Franse skrywer Blaise Pascal die toestand van die mensdom bepeins. Een punt het vir hom uitgestaan, ongeag hoe lank 'n mens leef en ongeag hoe goed daardie persoon se lewe was, vroeër of later sou daardie persoon tot sterwe kom. Ek het self ook al gedink aan hierdie punt en ek sê altyd vir mense, wat is 70 jaar maar hier op die aarde teenoor die ewigheid? Hoe belangrik is het dan nie dat ons 'n goeie lewe moet leef nie? Nou vir Pascal dus was die mees logiese ding wat 'n mens kon doen of leer om uit te vind watter lot op die gestorwenes wag. Hy was verstom om te sien dat mense opgewek geraak het oor dinge soos verlies aan inkomste, een of ander denkbeeldige belediging aan sy eer, en toch het hulle geen aandag gegee aan die vraagstuk,
oor wat met hulle gebeur na die dood nie. Pascal was reg. Daar is geen twyfel nie waarom die Bybel heel wat tyd bestee om te praat oor die belofte wat hulle verlossing in Jesus gevind het, die toekoms wag. En hulle het van so 54, Johannes 3 vers 1 16, Johannes 4 14, Johannes 6 40, Judas 1 21 en Titus 3 7. En die luisteraars kan maar self daar die teksties gaan lees, maar hulle vra vir ons, watter hoop word hier aan ons gebied? En al hierdie teksties het gepraat van die ewige lewe. So daar so is hoop op 'n ewige lewe wat wag vir die gelowiges wat hulle verlossing in Jesus gevind het. En die ewige lewe maak soveel sin in die lig van die kruis. In die lig van die kruis maak niks anders sin nie behalwe die ewige lewe. As ons terugkyk na die kruis toe, sien ons waar was verlossing lewe, want Jesus het self gesê, ek gaan om vir julle plek te ek is, en dan natuurlijk ander tek 16 en 17 wat praat oor daar die belof, waarom moes die skepper van die heelal die eens lewe beweeg en bestaan, hy wat godswording sterf, om wat ter rede, so dat ons uiteindelik kan vergaan en verrot soos dooie diere langs die pad, ek het 'n quote hier sal wat ek wil lees, wat Jesus vir ons moes gesterf het, hier die, en daar die quotasie kom uit Koning van die Eeuwe bladsy 20. Christus is behandel soos ons verdien het, sodat ons, hy is veroordeel vir ons sonde waarin hy geen deel gehad het nie, sodat ons geen deel gehad het nie. Hy het ons doodgesterf, sodat ons sy lewe kan ontvang, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dit maak soveel sin. As ons na daardie quote kyk, kan ons sien dat Jesus het ons dood kom sterf, sodat ons sy wonderlike belofte, wat al daardie teksties daarbo ook sê, solank as wat ons in Jesus glo en ons verlossing in hom vind, is die ewige lewe 'n realiteit. Daarom kom die Nuwe Testament om so met vele beloftes van 'n ewige lewe, want slegs die ewigheid waarborg 'n herstelling of skadevergoeding. Niks anders kan daardie skadevergoeding doen nie, behalwe dat ons 'n ewige lewe moet hê. Pascal was reg. Ons tyd hier is so beperk in teenstelling met dit wat gaan kom. Hoe dwaas sal dit wees om nie gereed te wees vir die ewigheid wat op ons wag nie. En dit is wat ek vir elke luisteraar wil vra. Weeg 'n bietjie op, wat is hier die 70 of 80 jaar wat ons hier op die aarde gaan leef, teenoor 'n ewigheid? Hoe belangrik is dit nie dan, dat ons eerder ons mikpunt sit op daardie ewigheid wat gaan kom nie? En seker te maak, dat ons daardie verhouding met die ene het wat het bewerkstellig het nie. Wat sê jy vir iemand, daaronder is die vraag, wat sê jy vir iemand wat algehele afsydigheid toon oor wat na die dood gebeur? Hoe kan jy daardie persoon help om in te sien hoe onlogies so 'n standpunt werklik is? Wel, ek kan maar net sê, een punt wat ons kan wys is hulle teruglei na wat sê die Bybel. So sê die geskrifte, soos Jesus ook gesê het. En so persoon natuurlik net in liefde daarna toe lei.
Ek weet nie of David of jy dalk 'n ander antwoord het nie. Hoe kan 'n mens iemand wat afsydig is teenoor die idee nader lei na wat die Bybel sê? Baie dankie, leraar. Ja, daar is baie diersulkes in die wêreld vandag, baie van ons jong mense. Maar dis gewoonlik mense wat nie regtig in die Bybel belangstel nie of minstens nie weet wat in die Bybel staan nie. Mense wat na die lewe kyk en die ewige lewe is nie vir hulle interessant nie, en dit is deel van ons les wat ons later gaan bespreek. Ek dink die beste ding wat ons kan doen is om daai persoon na Christus toe te bring. Om die Here en die liefde van God aan hom eerste voor te stel, en dan sal daai persoon 'n begeerte hê en meer in die Bybel leer. Natuurlik, die Bybel gee ons die antwoorde. Soos wat ons ook nou gaan sien hierso in Maandag se deelte, as ons kan oorgaan na Maandag toe. Dit stel dit so mooi, dit pas eintlik so baie mooi in. Want Maandag se opskrif is 'n nuwe bestaan. En die gedeelte waarna hulle ons heen verwys is Openbaring 21 vers 4. Nou, hulle het 'n interessante vertaling wat hulle hierso gebruik. Dit lees soos volg in die vertaling wat hulle hier gebruik. Dit sê as daar trane oor hulle wange loop, sal God self dit afdroog. Niemand sal meer daar doodgaan nie. Niemand sal hartseer wees of pyn ken nie. Hierdie slegte dinge van voorheen sal vir ewig en altyd verby wees. En dan vra hulle die vraag, hoe bevestig hierdie vers die feit oor hoe verskillend ons nuwe bestaan van hierdie wêreld sal wees, 'n bestaan waarin dood, hartseer en pyn nie meer bestaan nie. En dan gebruik hulle 'n voorbeeld in die les van hierdie Christen wat met sy vriend die hoop van die evangelie met hom gesels, dit met hom deel en die belofte van die ewige lewe in Christus. Maar hierdie persoon is het 'n baie negatiewe beskouing van hierdie ewige lewe. En die persoon sê ek kan myself nie insien om vir ewig te moet lewe nie. En 70, 80 jaar is meer as genoeg. Ek wil nie eers so oud word nie. Wat baie mense sê. Maar dit is natuurlik mense wat nie die konsep verstaan van wat gaan gebeur in hiernamaals nie, wat is 'n kwaliteit lewe. En hierdie teksvers sê dit vir ons baie mooi, en op leraar se vraag ook dink ek is hierdie Openbaring 21 vers 4 onder andere iets wat mense na heen kan verwys. Maar so is dit tog, en dit is hartseer, dat daar mense is wat lewe sonder daardie hoop. Dat daar mense is wat nie hierdie hoop het op die ewigheid nie. Wat glo jy gaan dood en dit is die einde. Waarvoor lewe 'n mens dan? Hulle sê hierso, wat leer die volgende teksverse ons oor die nuwe bestaan wat kom? En dan het hulle 2 Petrus 3 vers 10 tot 13, Openbaring 21 vers 1 tot 6, wat hulle wil hê ons moet lees. En ek gaan vir ons 2 Petrus 3 vers 10 tot 13 lees. Dit sê, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal verbrand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. So hier kry ons eers die gedagte dat alles op hierdie aarde gaan vernietig word. Natuurlik gaan die planeet nie vernietig word nie, net soos wat die toenmalige wêreld vernietig was, maar die bol, die aarde nog steeds gestaan het. Net so gaan die aarde in vuur vernietig word en alles wat daarop is. En dit is 'n goeie ding. As ons verder lees, dan sê dit terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt, maar ons, en hier is na die hoop, maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Nou ons op hierdie aarde weet wat ongeregtigheid is. Ons het almal elke dag daarmee te doen. Ons sien dit op die nuus. Ons lewe in vrees, ons sluit onsself toe. Nou stel jy net self om op 'n wêreld te lewe waar dit glad nie nodig is nie. Openbaring 21 vers 1 tot 6. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees
en God zelf zal bij hulle wees als hulle God, en God zal al die tranen van hulle oe afvee, en daar zal geen dood meer wees nie, ook geen droefheid, en geween, en moeite zal daar niet meer wees nie, want die eerste dinge het voorbij gegaan, en hij wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles niet. En hij het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waarachtig en betrouwbaar, en hij het van my gesê, dit is voorbij. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee om uit die fontein van die water van lewe verniet. En hoe prachtige belofte, hoe prachtige woorde is dit nie. Stel jezelf voor om in een wereld te leven waar daar nie meer siekte is nie. Hartseer, moeite. Ek is al so moeg vir moeite. As ek ietsie moet doen, of bijvoorbeeld ietsje optel, want ek is nou seer en ek voel nie lekker nie, dan sal die ding nou op die grond val, en hy sal op een plek gaan val, waar ek op my knieën moet afgaan, en moet sukkel om die ding in die handen te kry. Ek is al moeg vir moeite, en ek is seker as baie van julle wat voel soos ek voel, wat dit aangaan. Maar, om op een wereld, op een aarde te leven, waar daar geen ongerechtigheid is nie, waar ons nie gaan vrees vir ons levens, waar ons nie gaan vrees vir die levens van ons geliefdes nie. En daar is nog soveel meer, soos het ons nou verder gaan sien in die lesie, maar voor ons daar kom, ek ons na die vraag hieronder, by maandag, dit sê, die belangrike vraag vir ons allemaal is, wat verg dit om deel te wees van hierdie nieuwe bestaan? Hoe kom ons daar? Baie belangrike vraag. Hoe kan ons sekerheid hê dat ons deel daarvan gaan wees? Is daar enige dinge in ons leven wat in ons pad kan staan om deel te wees van dit wat God ons deur Jesus beloof het? En ek moet vir julle sê, dit wil voorkom of ek dalk miskien opgeroep word om die land te verlaat, om 'n bediening in 'n ander land te doen. En nou denk ek na al die moontlikhede en al die dinge wat miskien dit nie gaan moontlik maak nie. En ek het besef, daar is so baie dinge op hierdie aarde wat my nog vashou hierso. Wat as die Here my nou oproep, ek nie weet hoe ek het gaan los nie. En ek dink een van die dinge wat ons moet besef, hy sê, so is daar enige dinge in ons leven wat in ons pad kan staan, om deel te wees. Ons moet leer om los te maak van hierdie aardse dinge. Dinge wat gaan vergaan. Die ewigheid gaan verewig wees, saam met Christus, op die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. So ja, dit is wat ek daar so kan noem. Dalk wil leraar met ons deel wat sy gedagte is rondom die vraag daar op maandag. Ek dink maar net aan my vraagie wat vra, wat verg dit om deel te wees van hierdie nuwe bestaan? En dit is die vraagie wat ons altyd moet vra. Is my verhouding met Jesus reg? Want Jesus het gesê, daar is geen ander weg nie. Hy is die deur, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Ons kan slegs deel wees van daardie bestaan, as ons 'n verhouding met Jesus het, as ons 'n goeie verhouding met Jesus het. Dit is die enigste manier hoe ons daar die nieuwe bestaan saam met hom kan hê. Amen, Christus is die antwoord en Christus alleen. Dankie leraar, dinsdagse studie, dankie. Dinsdag. Die hemel is 'n skool, die studieveld die heelal, sy onderwyser die oneindige met 'n hoofletter. 'N tak van hierdie skool is in Eden gestig, en wanneer die verlossingsplan voltooi is, sal opvoeding weer in die skool van Eden onderneem word, en dit kry ons in die boekie Opvoeding, bladsy 301. Indien jy soos die meeste ander mense is, het jy baie vrae oor sonde, vrae oor lyding, vrae oor siekte, vrae oor dood, waarom hierdie ding of daardie ding gebeur het, en waarom baie ander dinge gebeur het. Dis normaal, ons as mense het altyd vrae oor hoe dinge gebeur en hoekom dinge gebeur, en dit is normaal om hierdie vrae te hê. Ons het ook heel wat vrae oor die sigbare wêreld en al sy geheimenisse. As jy maar net in die natuur en kyk, dan kan jy nie anders as om 'n paar vrae te vra nie. Hoekom is dinge so gemaak? Hoekom werk die natuur so?
net soveel ongelooflike vooruitgang as wat die wetenskap gemaak het om ons te help om meer oor die wêreld en die heelal as geheel te verstaan, net soveel is nog buite ons begrip en verstand. Van die eenvoudigste lewensvorms tot die lig bokant ons koppe, van die beweging van die subatomiese deeltjies tot die wentelende melkwegstelsel wat deur die hele kosmos versprei is, kom ons te staan voor 'n werklikheid wat nog soveel groter en dieper is as wat ons kan begryp. Veral aangesien ons so min tyd hier en nou het om hierdie dinge self te bestudeer. Ons kan nie al hierdie dinge bestudeer in ons klein 70 tot 80 jarige ouderdom wat ons hier gaan bly nie. Dis hoekom ons baie dinge nog so kan ons nog so baie dinge nie verstaan nie. Maar aan die ander kant, wanneer 'n mens 'n ewigheid het om te studeer, sal baie van die geheimenisse vir ons opgelos word. So daar sou is nog 'n hoop vir ons. In die ewigheid gaan ons nog so baie dinge leer. Nou hulle het daar vir ons twee teksversies gegee, 1 Korintiërs 13:12 en 1 Korintiërs 4:5. Nou die volgende teksverse vertel vir ons wat ons leer wanneer hierdie tragiese episode van sonde en lyding en dood finaal tot 'n einde gaan kom. Nou wat is dit is die vraagie daar. Wat leer hierdie teksverse ons? Nou kom ons gaan na 1 Korintiërs 13 vers 12. 1 Korintiërs 13 vers 12 sê, want nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. Staan daar so. So die eerste ene leer ons dat ons nog so baie gaan leer in die ewigheid. Ons gaan so baie dinge nog kan verstaan in die ewigheid. Dan die tweede teksie is 1 Korintiërs 4 vers 5. Daarom moet julle nie voor die tyd oordeel voordat die Here kom nie, wat die verborge dinge van die duisternis in die lig sal bring en die bedoelinge van die harte openbaar sal maak, en dan sal elkeen lof van God ontvang. So, dis sê dit hierso, ons moet nie vooraf oordeel nie, want selfs in die ewigheid sal die hartsmotiewe geopenbaar word. Nou, daar is 'n belofte aan ons gemaak dat ons 'n begrip gegee sal word van die dinge wat tans vir ons verborge is. En dit is iets om na uit te sien. Dinge wat jy nooit verstaan het nie, sal ons daar in die ewigheid kan leer. Wat 'n wonderlike hoop bestaan daar ook, dat wanneer ons uiteindelik die dinge sien en begryp wat ons tans so moeilik blyk om te wees, sal ons niks anders as net eer en lof vir God kan hê nie. Die sleutel vir ons om nou vas te hou aan ons geloof, op God se beloftes te vertrou, te leef volgens die lig wat ons wel het en te volhard tot aan die einde toe. Dit is die sleutel. Die sleutel is ons om ons geloof uit te leef nou terwyl ons kan. En die goeie nuus is dat ons tot alles in staat is deur Christus wat my krag gee. So selfs nie eens deur onsself sal ons daardie ewigheid bereik nie, maar Jesus sal ons krag gee om daar te kom. Daaronder staan daar so watter moeilike vrae druk swaar op jou hart. Luisteraars, is daar enige swaar vrae wat op jou hart druk? Dink net daaraan, daardie vrae sal beantwoord word. Watter dinge blyk nou so totaal onverstaanbaar? Hoe kan jy leer om op God te vertrou vir die dinge wat jy wel verstaan, maar ook vir die dinge wat jy tans nie begryp nie? So hoe kan jy leer om op God te vertrou? Ek glo net al hoe mens kan leer om beter op God te kan vertrou, is om jou verhouding met hom te versterk. Om daar die two-way kommunikasie te vas te hou met hom, om te bid en om hom te soek in sy woord elke dag. En ek glo, dan sal dit makliker wees om vas te hou aan hierdie dinge wat ons wel verstaan en ook die dinge dan uit te sien na die dinge wat ons nie verstaan nie en wel eendag sal verstaan as hy kom met die wolke. Amen, amen, ja. Nee, as 'n mens se pad met die Here stap,
dan bewys die Here homself aan jou. Jy kan terugkyk en sien hoe die Here vertrou kan word. En ons kan in God vertrou dat die dinge wat ons nie nou duidelik sien nie, wat vir ons 'n vraagteken los, ons kan nog steeds op die Here vertrou. Ek sal baie graag met Paulus wil praat. Gelukkig gaan ek die ewigheid hê om in sy kop te kyk wat daar aangaan, want ek het baie dinge wat ek met hom wil. Hy sy geskrifte maak baie keer die lewe vir my moeilik wanneer ek Bybelstudies nog goed gee. Maar ek sal daar gaan hou om met hom te sit en gesels ook met ou Paulus. Here, baie dankie. Kom ons gaan oor na Woensdag toe. En Woensdag se opskrif is die skool in die hiernamaals. Die skool in die hiernamaals. Nou, dit gaan miskien nou nie soos goeie nuus klink vir sommige kinders wat op skool is nie, of universiteite nie, maar ons gaan nie ophou om skool te hê nie. Ons gaan nog steeds onderrig ondervang. En hierdie onderrig wat ons gaan ontvang, gaan 'n ewige onderrig wees. Dit is nie iets wat gaan stop nie. Nou, ek moet nou net vir die jonger mense sê, jy moet nie bang wees nie, want hierdie gaan onderrig wees waaroor ons mal gaan wees, waarvan ons baie, baie gaan hou. 2 Korintiërs 4 vers 17 tot 18 sê, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alle oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Omdat ons nie let op die sigbare nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. So dit is waar, ons is geneig om onsself dood te staar in die, of blind te staar in die goed wat ons kan sien en die moeilikhede waardeur ons nou gaan. Maar daar's dinge wat onsigbaar is, die geestelike dinge, wat vir ons ook die beloftes gee, dat al hierdie dinge tot 'n einde gaan kom. Maar hulle vra jouse, watter hoop bied hierdie teksverse aan ons? Wat kan van die onsigbare dinge wees? Wat kan van die onsigbare dinge wees waarvoor ons wag? Wat ons deur Jesus beloof word. Hulle vra, kyk Openbaring 21 vers 1 en 2, ons het dit reeds gelees, maar dit sê, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan. Ons het nog gesien by maandag se gedeelte. En dan natuurlik, en ek Johannes het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel toeberei, soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En dan sê ons, kyk na Openbaring 2 vers 7, wat sê, hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Alles gaan ons besitting wees. Ons gaan alles beerwe. Ons gaan saam met Jesus op sy troon sit. En die heelal gaan nie vir ons beperk wees nie. Openbaring 7 vers 16 en 17 sê, hulle sal nie meer honger en nie meer dors hê nie. En nooit sal die son of enige hitte op hulle val nie. Want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wei en hulle na lewende waterfonteine lei. En God sal alle trane van hulle oë afvee. Prys die Here vir hierdie pragtige beloftes wat die Here vir ons gee. Hier in sy woord. Dit wat op ons wag. Ons kan dit nie verstaan nie. Ons kan dit nie probeer insien nie. Ons verbeeldinge is te klein. Ons kan dit nie begryp nie. 'N mens se verstand kan nie so ver dink nie. Maar ons kan probeer. En dit is goed dat ons probeer. Dis goed dat ons gedagtes laat gaan oor die hiernamaals. Die Bybel gee vir ons net klein kykies daarop, op dit wat vir ons wag. Maar tog vind ons teksverse soos hierdie, wat vir ons leidrade gee. En as ek moet dink, geen dood, geen pyn, geen honger nie. Maar wat vir my ook baie opwindend is, ek het nou nie gehou van leer op skool nie. Ek het nou begin hou van leer nadat ek nou al oud is. Nie dat ek baie oud is nie, maar so ek is baie opgewonde dat ons nog steeds gaan leer. Ek hou van dokumentêre programme waar hulle die diere wêreld wys en baie keer die klein goggaatjies. En hoe interessant en hoe merkwaardig hulle werk en hoe hulle binne goedjies werk. Die klein mikroskopiese goggaatjies binne in die see en hoe hulle metabolismes werk. Nou, daar's nog so baie wat ons nie verstaan nie. Daar's nog so baie daarin wat ons nie ken nie.
En daar is nog soveel meer wat geopenbaar moet word. En ons gaan na sulke goeders kyk. Ons gaan daai kennis en daarin gaan ons die hand van God sien. Maar ons gaan geen dood sien nie. Ons gaan geen lyding sien nie, soos wat dat vandag in die natuur is, in die mens is nie. Die heel al gaan vir ons oop wees. Ons gaan hemelliggame, ons gaan ander sonnestelsels, ons gaan ander planete, werelde waar wesens is wat lewe, gaan ons besoek. En ons gaan die ewigheid hê om dit te kan doen. Enige wetenskaplike, enige sterrekundige, enige wiskundige, enige bioloog, enige iemand wat 'n bietjie verstand het, gaan soveel genot hê. Ons daar gaan nie dinge wees dat ons gaan stop nie, soos om moeg te word. Ons gaan nie moeg word nie. Dinge soos ouderdom, dit gaan ons nie keer nie. Ons gaan net meer en meer en meer kennis opdoen. En dit is 'n ding wat my baie baie opgewonde maak ook. Natuurlik wat my die opgewondenste maak is. Ons gaan deur Jesus, ons gaan deur God self onderrig word. En ek kan nie wag om my Here te sien nie. Hier is 'n aanhaling uit opvoeding. Opvoeding is onder in hierdie beskrywing op ons YouTube blad. Het ek 'n skakel gelos vir die boek Opvoeding. Kyk gerus daarna. Hier is 'n aanhaling wat sê daar wanneer die voorhangsel wat ons uitsig verdonker weggeneem word en ons oë daardie skone wêreld betrag waarop ons tans deur die mikroskope blik kry. Wanneer ons die heerlikheid van die hemele aanskou wat tans van ver af deur 'n teleskoop bespied word, wanneer die klad van sonde verwyder is en die ganse aarde in die lieflikheid van die Here ons God sal verskyn, watter veld sal daar nie vir ons studie oopgestel word nie. Daar sal die student van die wetenskap die oorkundiges van die skepping kan lees en geen aandenking van die wet van die kwaad bespeer nie. Hy sal na die musiek van die natuur sy stemme kan luister en geen noot van weeklag of ondertoon van smart verneem nie. In alle geskape dinge sal hy een handskrif kan lees en die geweldige heelal staan God se naam in groot letters geskryf en in aarde, see of lig bly geen enkele teken van boosheid oor nie. Wow, dis my begeerte. Dit is ons hoop. Daar is soveel dinge wat in hierdie wêreld aangaan. Daar is die vreeslike dinge wat met mense, met kinders aangevang word. En as die Here kan kom en 'n einde maak en vir ons 'n nuwe aarde gee, dat daar geen meer lyding is nie, is my begeerte. Hier is 'n vraag onder, hier so by Woensdag, dit sê, stel jouself voor hoe dit sal wees om vir ewig in 'n algeheel nuwe wêreld te woon. Een sonder dit alles wat die lewe hier so moeilik gemaak het. Hoe sien jy in jou geestesoog sal dit lyk? Na watter dinge sien jy veral uit? Antwoord gerus hierdie vraag, broers en susters, kykers, luisteraars. Ek sal baie graag wil hoor wat u gaan sê, wat u dink miskien hoe dit gaan wees. Dit gaan baie interessant wees. Leraar, is daar enigiets wat leraar wil antwoord op donderdag se vraag onder? Ag, Woensdag. Ja, ek dink maar net oor en 'n mens wonder altyd net hoe sou die natuur gelyk het as sonde nooit ingetree het nie. En ek dink dit is 'n ding waarna ons kan uitsien om te sien hoe 'n wêreld lyk sonder sonde. Dit sal fantasties wees. Ja, nee, ek kan nie wag nie. Leraar, donderdag, baie dankie. Nou, donderdag se opskrif is die grootse onderwyser. Nou in hierdie kwartaal het ons die sentrale aspek van Christus se bediening al na gekyk en dit is Jesus as die van onderwyser. Vandat sy bediening begin het, het sy deur die optrede of dade was Jesus gedurig deur besig om sy volgelinge die waarhede oor homself, oor die Vader, oor verlossing en oor die hoop wat vir ons wag, dit is nou natuurlik die wederkoms, te onderrig. Mens hoef inderdaad maar net deur 'n evangelie te blaai, enige evangelie. En jy sal in almal sien dat Jesus besig was om te onderrig. Jesus bly ons grootste leermeester. En alhoewel selfs nou die Here voortgaan om ons te leer deur sy woord, sal hierdie onderrig in die nuwe wêreld
ook voor die, en soos David gesê het, hoe sien ons nie uit om deur Jesus self geleer te word nie? Ek kan maar net dink hoe die disippels gevoel om saam met Jesus te gestap het en heilige onderrig het, en daar in die ewigheid sal ons dieselfde gevoel kan kry. Maar stel jouself voor dat dit in 'n bestaan sal wees sonder die besmetting van sonde en al die beperkinge wat dit op ons plaas. Ja, ek dink net onderrig is sal soveel anders wees as daar sal nie sondige invloede om ons is nie. Nou hulle het uit Sagaria 13:6 hierso gequote en hulle sê as iemand vir hom sê watter wonde is daar die tussen jou hande? Dan sal hy antwoord, so is ek geslaan in die huis van my vriende, Sagaria 13:6. Waaroor dink jy praat hier die teksvers? Nou, ons kan maar net dink het praat oor hoe Jesus verwerp was en verwerp was selfs deur sy eie vriende, deur sy eie volk verwerp was toe hy op die aarde was. En naamate die eeuwe verloop sal daar steeds ryker en heerliker openbarings van God en Christus wees. Hier in die woord lees ons maar net klein deeltjies van hoe dit was. Ek dink maar net as jy Jesaja 53 ook lees, hoe mooi dit beskryf wat met Jesus sou gebeur het en toe wat, hoe dit precies met hom gebeur het. Maar dink net aan hoeveel ryker en heerliker openbarings God en in Jesus sal wees. Net soos kennis progressief is, sal ook liefde, eerbied en geluk vermeerder. Ek glo nie ons verstaan regtig wat is ware liefde, wat is daar die liefde wat ons sal kan ervaar in 'n wêreld waar daar nie sonde is nie. Hoe meer mense van God leer, hoe groter sal hulle bewonderings van sy karakter wees. Waar Jesus voor hulle die rykdom van die verlossing en die verbasende prestasies in die groot stryd met Satan openbaar, sal die harte van die verlostes met groter toewyding tril en met nog heerliker vreugde sal hulle die siters van goud bespeel. En 10.000 maal 10.000 en duisende van duisende stemme sal verenig in magtige koor van lof. Ek sien uit om te hoor hoe daar die engele koor sing, en sien uit om saam met hulle te kan sing, want toe ons weet nou maar net 'n klein deeltjie van hierdie groot stryd, dink net as ons die volle prentjie het, hoe ons hom dan nie sal lofprysing toewens nie. Die groot stryd is beëindig, sonde en sondaars bestaan nie meer nie, die ganse heelal is skoon, een puls van eensgesindheid en blydskap klop deur die groot skepping, van hom wat almal geskape het, vloei lewe en lig en blydskap deur die onbeperkte ruimte. Van die kleinste atoom tot die grootste wêreld, alle dinge, lewendig en leweloos, en in hulle volmaakte skoonheid en vreugde, verklaar dat God liefde is. En dit is hoe die boekie die groot stryd eindig. God is liefde. Op die ou eind gaan ons almal verklaar dat God waarlik liefde is. Hieronder is daar weer 'n vraagie wat vra, van al die ongelooflike waarhede wat ons deur die ewigheid sal leer, sal niks ons so geboei hou as die offer van Christus om ons onthouwe nie. Dink daaraan hoe diepgaande en verrykend dit moet wees, sodat ons dit deur die hele ewigheid sal bestudeer. Hoe kan ons selfs nou leer om dit wat Jesus vir ons deur die kruis gedoen het, beter te waardeer, is die vraag. Nou, soos ek gesê het, ons ken nie eers die hele omvang van die groot stryd nie. Ons het net 'n glimps gesien van dit wat ons in die Bybel leer. En dink maar net oor hoeveel nie meer ons gaan leer daar in die hemel nie. Maar die punt is, hoe kan ons dit nou al selfs leer? Dink julle nie ons moet nou al so honger wees om nou al te gaan meer en meer studeer wat die kruis van Jesus vir ons beteken nie? Luisteraars, dink 'n bietjie na oor hierdie vraag en antwoord dit hieronder. Dankie leraar. Ja, die gees van profesie stel voor dat mens elke dag tyd spandeer by die voet van die kruis.
en leer het nog gepraat van Jesus se op, sy offer, sy kruisiging, wat ook baie duidelik in Jesaja 53 voorspel word, geprofeteer word oor. Maar dit is soveel meer as net dit, as ons net gaan kyk na die geboorte van Jesus, die feit dat hy wat God was, wat nie geskape is nie, 'n geskape wese word. Nie net was 'n geskape wese nie, dat hy 'n mens word. 4000 jaar na die sonde, die aarde en die mens alreeds beïnvloed het, in daai liggaam, nie in Adam se kragtige, sterk liggaam nie, en verstand nie, en sy vermoë nie. Maar hy kom as 'n mens, soos ons, en nie net 'n mensie, maar gebore as 'n babietjie. Hy wat vir die see sê, stop, nie verder in die see gehoorsaam. Hy verneder homself en hy word 'n babietjie wat nie eens een woord ken of kan praat nie. Daar is soveel wat ons nog kan leer. En ons gaan tot in ewigheid nog steeds leer oor hierdie groot liefde wat God vir ons het deur Jesus wat homself vir ons gegee het. Om dit elke dag te studeer, dit kan nie uitgeput raak nie. Die Heilige Gees sal nog steeds gereeld vir ons en tot in ewigheid meer lig gee rondom hierdie groot offer wat God vir ons gegee het. Leraar, baie dankie. 'N pragtige, pragtige lesie op donderdag. Vrydag, vir verdere studie, vraal ons moet gaan kyk in die boek Opvoeding, bladsy 301 tot by 309, en in die boek Die Groot Stryk, bladsy 662 tot 678. Nou, hier is 'n aanhaling wat ek graag hier so wil lees, hier is 'n paar wat in die lesie voorkom, maar ek wil net hierdie een lees, in die boek Heaven, bladsy 133 tot by 134, is hierdie quote uitgeneem, excuse my Engels. Dit sê die leeu wat ons hier so vrees, sal dan saam met die lam lê en alles op die nuwe aarde sal vrede en harmonie wees. Die bome van die nuwe aarde sal regop en vier groei, sonder enige misvorming. Laat alle skoonheid in ons aardse huise ons herinner aan die rivier van kristal en die groen velde, die wywende bome en die lewende fonteine, die helder stad en die wit geklede sangers van ons hemelse tuiste, daardie wêreld van skoonheid wat geen kunstenaar kan skilder en geen sterflike tong kan verwoord nie. Laat jou verbeelding toe om die tuiste van die gereddes te skets en herinner jou daaraan dat het selfs meer verheerlik sal wees as wat jou helderste verbeelding kan weerspieel. En ek die kers op die koek gaan wees. Ons Here wat vir ons gesterf het, gaan tot in ewigheid saam met ons wees. Iewester het ek gelees, God self gaan vir ons 'n spesiale item lewer. Hy gaan vir ons sing oor sy liefde vir ons. Ai broers en susters, mag die Here gou kom. Vra vir bespreking, hier is drie vrae. Die eerste vraag, dink weer oor die punt wat Pascal gemaak het, oor waarom mense so ongeërg blyk te wees, oor wat die ewigheid sal bring. Waarom dink jy is mense so? Waarom is dit 'n uiters irrasionele standpunt om te hê? Wel, veral in die tyd wat ons nou lewe, leraar Herman, ek weet jy dink leraar, maar veral in die tyd waar ons nou lewe, soek die mense onmiddellike satisfaksie. Ons is geleer om 'n knoppie te druk en te kry wat jy wil hê. Die ewigheid gaan oor wat in die toekoms lê, om nou op te offer en nie nou dadelik die resultate te kry nie. Maar dit lê in die toekoms en tot ons daar kom gaan dit moeilik gaan en dit is asof die hele wêreld ingestel is om teen dit te werk. En ek glo dis die duiwelse plan, hierdie instant satisfaksie wat die mense tot hulle vingerpunte het vandag. Dit maak ons ongeduldig dat hierdie tipe gedagtes oor die toekoms, oor die ewigheid, vir ons onaantreklik lyk, want ons het nie nou onmiddellike satisfaksie wat dit aanbetref nie. Alhoewel ek, wat 'n kind van die Here is, moet op my al pad stap en leraar hom aan die kinders van God, net die hoop alleen is vir ons daai satisfaksie. Is daar iets wat leraar vir ons wil noem hierso by vraag 1? Ja. Dis net jy gesê het, mense soek oplossings vir nou, dadelik. Maar Paulus het vir ons gesê, wat is ware hoop? Hy het gesê, hoop
is iets wat jy nog nie nou aan kan vat nie. Dis iets waarop ons nog wag. En dit is wat hoop so fantasties maak, want ons het daardie hoop van die wederkoms, daardie hoop van 'n nuwe lewe. En dit is wat mense aan die gang hou, om aan daardie hoop vas te hou. Iets wat ons nog nie het nie. Iets wat nie instant is, soos jy gesê het nie. En dit bring ware hoop. Amen. En dit sluit so mooi in by vraag 2, bepyns waarom die hoop van die ewige lewe so belangrik is vir ons geloof. Waarom het ons sonder dit dan eintlik niks nie? Wel, daar's gedeelte in die Bybel wat sê, as Jesus nie opgestaan het, as daar nie opstanding is nie, dan is ons geloof verniet en dan lewe ons vir niks. Ek meen, waarvoor lewe, as nou my eie woorde gesê, ek sê dit nou nie presies so nie, maar waarvoor lewe mens dan? Daarom, dit is my moeilik om 'n ateïs, iemand wat nie in God glo nie, wat glo dat as jy doodgaan, gaan jy dood, wat net in evolusie glo, dit is, ek kan nie die lewe insien sonder daar hoop nie, hulle sê ons geloof is van ons 'n crutch, fine, dan is dit maar 'n crutch, want ek kan nie sonder daai hoop nie, want daar is so baie pyn en hartseer in hierdie wêreld, wat my hart uit mekaar het skeer, en wat nie noodwendig met my gebeur nie, maar met ander mense, en in hierdie wêreld, en sonder hoop dat dit tot 'n einde gaan kom, ek weet hoe kan die mens aangaan nie. Leraar het nou al reeds mooi gepraat oor die hoop, so ek gaan oorgaan na vraag 3 toe. Vraag 3 sê, dink na oor al die ongelooflike geheimenisse wat in die sigbare wêreld bestaan. Het sy dit biologie, geologie, astronomie, fysika of chemie is. Op alle terreine is dinge baie meer ingewikkeld as wat mense aanvanklik gedink het. Wetenskaplik is byvoorbeeld, praat nie meer van eenvoudige lewensvorme nie, want soos dit blyk is selfs die eenvoudigste lewensvorm toe nie so eenvoudig nie. Elke nuwe deurbraak, elke nuwe ontdekking, blyk maar net nog meer onbeantwoorde vrae daar te stel. Hoe bewys al hierdie onsekerhede dat aan ons hoeveel ons gaan hê om nog te leer in die skool van die hemel? Oh, dis 'n pragtige vraag die. Daar's nog so baie om te ontdek. Hulle sê ons weet minder van die bodem van die see, ons weet van die maan. En daar's nog soveel wat ons ontdek. En die ding is, daar gaan nie meer dinge wees wat ons gaan keer om daai dinge te ontdek nie. Hierdie is 'n pragtige vraag. Iets wat leraar daar wil byvoeg. Ja, laat my net dink aan die mense wil nou al ander planete gaan bestudeer, maar hulle is nog nie eens klaar met die ene waarop ons bly nie. Ja. Hoekom, soos jy gesê het, hoekom het hulle nie voertuie geontwerp wat tot op die bodem van die see beter kan studeer, laat ons sien wat daar aangaan nie. Nou vlieg hulle al na ander planete toe om te kyk of daar nie ook lewensvorme is nie, maar ons ken nog nie eens ons eie planeet se lewensvorme almal nie. Ja, ja. Wel, ek glo dit werklik ewigheid nodig om alles te studeer. Nee, dit is waar, dis waar. Baie dankie, leraar. Leraar, ek wil vir leraar baie dankie sê dat leraar hierdie kwartaal saam met ons die lesie bespreek het. Vir al leraars se kennis en insig wat leraar met ons gedeel het hierdie 2020. Dit was 'n moeilike jaar, maar ons het die hoop van die ewige lewe. En ek sê vir leraar, dankie dat ons hierdie hoop saam met leraar kon deel. Die opvoeding van ons broers en ons susters, die wat nog verlore is. En uitsien na die opvoeding wat vir ons wag. Baie dankie vir leraar se insig vir hierdie jaar. En ek hoop ons gaan volgende jaar nog steeds aangaan saam in hierdie studering van die lesie. Baie, baie, baie dankie leraar. Amen, en dit was 'n voorreg om saam met julle hierdie jaar hierdie lesse te kon studeer het. Dit was definitief 'n fantastiese voorreg. Ek wil baie dankie ook sê aan ons kykers, ons luisteraars, wat gereeld by ons ingeskakel het en nog steeds by ons inskakel. Ek wil baie dankie sê vir elke duimpie knoppie wat gedruk is, almal wat gesubscribe het, ekskuus vir my Engels, en ook vir diegene wat ons gehelp het om hierdie komputer te koop. Ons het nog 'n hele paar ander ding wat ons nodig het, en ons sê dankie vir elkeen wat bydraes gemaak het en nog steeds bydra maak, sodat ons hierdie bediening kan verder vat. Op die einde van die dag, hierdie is bedoel vir kerklede, Seeonag Adventiste, maar ons wil dit graag hierdie bediening verder vat, sodat ons kan uitreik na mense daar buite. En die tyd is min, so ons wil dit so gou as moontlik doen, so as daar
ver langse familie is, wat tot sterwe gekom het, en hulle het een groot check gelos, dink aan SSL, zodat ons die werk kan verder vat. Baie dankie weer eens, dat julle saam met ons ingeloer het, mag die Here elkeen van julle ryklik seën, en voort ons tot sien sê, kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons vandag weer kon sien, dat alles wat ons hier deurgaan, Hemelse Vader, dat ons moet vasbyt, want Here, die alles wat hier aangaan, gaan tot die einde kom. Maar dit wat U ons beloof, die ewigheid in vrede, in geregtigheid saam met U, saam met ons geliefde en ons medegelowiges, in 'n perfekte wêreld, waar daar geen sonde, pyn, dood of moeite is nie. Dankie Hemelse Vader, dat ons kan vashou aan daai hoop, dat die dag wanneer ons asems uitblaas, ons dit kan doen, met 'n glimlag, Here, en weet, Here, U gaan ons kom haal, ons volgende bewuste oomblik gaan wees, wanneer U ons wakker maak uit die graftyd, en Jesus ons kom haal. Here Jesus, asseblief, kom gou, want hierdie aarde is stikkend, Here, en daar is soveel mense wat ly. Asseblief, Here, kom, al is ek nie reg nie, Here, kom maak 'n einde aan hierdie wêreld, sodat U koninkryk vir ewig kan staan. Wees met elke kyker, elke luisteraar, en mag elkeen se hoop U wederkoms wees, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, tot volgende week, tot volgende jaar. Godsryke seën.